Okay Pieter, jy het nou 'n tipe van 'n virtuele Virtuele golf. Dit Ek dis is verstaan. virtueel. So jy slaan 'n regte bal, maar dit word virtueel of met tegnologie nagespoor met kameras en met radar. Nou ons het al hierdie tipe van goed gesien, maar julle sê daar spesifieke tegnologie wat nog nie in Noordwes is nie. Ja, ons driving range gaan in-range tegnologie gebaseerd wees. Ons sal die eerste driving range in Noordwes wees wat dit het. Dit is radar gebaseerde tegnologie wat balnasporing doen. Dit wys jou balvlug, dit wys hoe ver gaan die bal, wys vir hoe ver mis jy jou teiken. So dit sal in die lang duur sal dit golfers help om beter te kan speel en ook om beter trek te hou van hulle vordering en ook hoe hulle verbeter om meer hulle speel. So met elke sessie wat jy op in-range speel, dan word dit alles op hulle app gelaai. So jy kan elke keer teruggaan en gaan kyk, wat het ek vandag gedoen, hoe het ek dit vandag gedoen. So dis net eintlik baie meer akkuraat. Data word gestoor. Dit is net 'n nuwe vlak eintlik van simulasie. Dis 'n nuwe vlak van simulasies, veral vir Noordwes, en omdat dit data op gebaseerd is en omdat jy al hierdie data tot jou beskikking het, kan dit jou help om te verbeter in die lang duur.